Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle te kan bid vanoggend. Al God alle eer, lof en heerlikheid vir hierdie dag wat in ons lewens toegevoeg is en dat ons deur hierdie week gedra is, of wat sê ek? My boetie en sussie, kom ons sluit ons oë, behalwe as jy bestuur, en ons bid saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ek na U toe kan kom in U lieflike naam vanoggend. Vader, baie baie dankie dat U ons deur hierdie week gedra het. Dankie Vader vir U genade wat oor ons uitgestort is. Vader, dankie vir U goedheid en guns waarvan ons kan getuig. Liewe Here, baie baie dankie vir al die seëninge wat ons ontvang het. Liewe Here, dankie vir elke dag se wysheid en insig wat ons ontvang het uit U hand, sodat ons die dag kan aanpak met alles wat voorgelê het. Vader, ek bid dat vandag geen uitsondering sal wees nie. Mag elke boetie en sussie wat by die werk is, gevul wees met wysheid en insig om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Ek bid, Here, dat hulle gevul sal wees met goeie moed. Ek bid, Here, vir positiwiteit in hulle werksplekke. Ek bid in Jesus Christus naam, Vader, dat elkeen sukses sal behaal in dit wat hulle gaan doen vandag in Jesus naam. Vir die wat by die huis is, Here, baie baie dankie vir die verskil wat hulle ook maak. Liewe Here, of dit nou groot is of klein is, dit wat hulle hande vind om te doen, maak 'n verskil en ek bid dat U dit sal seën. Seën wat hulle hande vind om te doen. Seën wat hulle hande aanraak. Ek bid vir voorspoed in hulle hande werk. Ek bid dat hulle die vrugte sal pluk van dit wat hulle doen in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook vir elkeen wat nou gaan slaap of wat reeds slaap na laasnag se werk. Liewe Here, mag hulle goeie rus ontvang. Ek bid vir kalmte wanneer hulle slaap. Ek bid vir rustigheid in hulle hart en in hulle gedagtes, sodat hulle verfris en versterk sal wees wanneer hulle later opstaan om die volgende skof aan te pak. Asseblief, Here. Vader, verskriklik dankie vir elke gebed wat U hierdie week verhoor het. Dankie, Here, vir mense wat gebid het vir genesing en dat genesing plaasvind. Dankie, Here, vir nuwe moed, vir nuwe hoop. Liewe Here, vir nuwe perspektief in situasies. Dankie, Vader, dat U vir elkeen vertroos wat vra vir vertroosting. Baie baie dankie, Here. Dankie dat U nooit te ver of te besig is om na U kinders se geroep te luister nie. Dankie, liewe Here, dat U ons gebede vat en daarmee werk. Dankie dat U elke gebed ter harte neem, verhoor en beantwoord. Aan U alle eer, lof en heerlikheid. Vader, dit is my gebed in Jesus naam en dan vra ek, beskerm asseblief my boetie en sussie vandag. Hou vir elkeen veilig waar hulle self bevind. In die lieflike kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sussie, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir elkeen van ons. Tot dan, mooi bly almal, totsiens.